Hi julle, ek is nou op pad Redemption Hill toe. Nou dit is 'n rehabilitasiesentrum vir verslawendes wat verslaaf is aan klomp verskillende dwelms. Ek is op pad om vir een van my familielede te gaan kuier wat vir my hartseer is, maar ek moet vir julle sê, ek weet daar is verskriklik baie mense waarmee ek nou kan praat wat sukkel met verslawing van dwelms tot pille, medikasie ensovoorts en wat bloot glad net nie 'n uitkoms sien in terme van waarheen hulle kan gaan, wat is hulle uitkoms finansiëel gewys en wat sit met seer wat net nie weet waar om te probeer nie. Julle, daar is 'n uitweg. Ek het 'n maand terug begin met 'n aanlyn besigheid wat ek vir myself gekoop het waar ek van my huis af met net my foon en wifi 'n ekstra inkomste kan verdien en dit is 'n inkomste, julle, waarvan ek praat wat nie net jou uitgawes kan dek nie. Dit is regtig 'n inkomste waarna jy nog altyd gedroom het. En ek wil graag hierdie saadjie in julle plant. Wat is die droom? Waarvoor is dit wat jy voorveg? Dit is definitief nie net om uit te kom en nie net te survive nie. Dit is fisies om iets meer in die lewe te kan doen. Dinge waarna jy kan uitsien om vakansie te gaan nou. Ekskuus, om goed te kan bekostig wanneer jy in 'n winkel inkom en daar's iets wat jy regtig graag wil hê, om dit te kan bekostig en om vir jou familie te voorsien en om soveel meer te kan verrig aan die einde van die dag. Ek wil vir jou sê daar is definitief 'n uitweg, soos ek julle sê, hierdie aanlyn inkomste besigheid wat ek begin het is definitief die oplossing. Comment asseblief vir my "oplossing" in die comment sections en ek deel met die grootste liefde meer inligting met jou.